Dankie Marga en baie dankie vir julle almal wat hier is en natuurlik dankie Deon, dit is lekker om die gesprek met jou te kan voer. Ons het ook al 'n bietjie van 'n pad gestap oor die jare. Ja, dus ek hou van vriendelike ondervraers. Dit strek my tot voordeel en syne jy oor die algemeen beskou word as 'n nice guy. Was dit maklik om jou te kies want daar's nie baie nice guys in ons besigheid nie. So wees nou nice met my ou. Maar jy skryf so nice oor dinge wat nie nice ook is nie, né? Ja, maar dit is nodig. Ek dink dis die belangrikste ding is dat mense, daar's hierdie, ek weet mense gebruik woorde soos kontroversieel. Dit is so 'n voorvoegsel wat so outomaties saam met Deon Maas kom en ek dink glad nie dis so nie. Ek dink dat ek is in hierdie stadium die hofnar wat die enigste een is wat vir die koning met humor kan vertel wat fout is met hom. En ek dink dit is baie belangrik dat dit gesê word. Ek dink dat op die oomblik sit ons in 'n situasie waar mense te veel beperkings op wat hulle kan of wil sê en ek dink dit ons moet daarvan ontslae raak. Ek dink dit is 'n bietjie van 'n Afrikaanse probleem en dis besig om 'n Suid-Afrikaanse probleem te raak. Sien jy verwys na jouself as 'n hofnar. Ek dink in die algemeen is jy seker nie te mal oor, jy weet, etikette of goed soos voorvoegsels of dinge wat net aan jou toegevoeg word. Seksie werk vir my. Maar Koos kom bysit in sy resensie van jou boek het hy jou beskryf as Afrikaanse stuitigste rubriekskrywer, die Dan Rood van lefties en een van die coolste oupas wat hy ken. Dit is nog wel 2 uit 3 uit van 'n resensent is nie te bad nie. Okay. I mean, dis 66%. Ek dink die ene wat jou daar 'n bietjie kwaad. Dit is stytig. Dit is soos 'n like 'n kind. Stytig is soos 'n kind wat nog nie 'n sin vir humor ontwikkel het nie en iets doen sodat mense kan aandag skenk aan hulle. En dis glad nie wat ek is. So die boek, maar die res is fyn. Ja. Ek is net jammer ek nie seksie gebruik. En Joel het ook nie die woord seksie gebruik nie. Dit is baie ontstellend. Ek voel dat ons skrywers moet soos 'n rockster behandel word. So jy voel seksie? Natuurlik. Hoe het jy, want hierdie boek bestaan uit 'n stuk of 34 rubrieke. En sluit met die Zoopta ene, ja. Yes, die Zoopta ene wat een van die langer lese is in die boek. Maar elkeen van die hoofstukke spreek basies tot 'n mate iets aan wat mens dalk as 'n heilige koeie kan beskou. En weet ek dink die heilige koeie is gewoonlik mos maar in die samelewing ook iets wat of dit die persepsie is van die publiek of dalk die heilige koeie self, maar daar tipe van 'n onaantastbaarheid is daaraan. Maar dit was nou juist jou besluit om 'n seleksie te maak en daaroor 'n bietjie te skryf. Okay, so dit is in die boek gebeur het. Erika het my aandag daarop gevestig dat kontraktueel moet ek 'n tweede boek skryf vir Tafelberg. Ek het toe vir haar gesê ek is besig om 'n fotoboek te werk oor skietmaaks en onderbroeke en of hulle sou belangstel om dit te publiseer. Toe het hulle dit van die hand gewys om een of ander onverklaarbare rede. Dit was seker nie selfies nie, né? Ja. Ja, dit is 'n bietjie te veel detail. Anyway, so toe sê Erika, okay, kom ons gaan vir ontbyt. Jy weet, cheapskates, soos gewoonlik. Jy weet, as iemand jou vir breakfast vat, dan wil jy nie vir jou drank te betaal nie. So dit is altyd 'n voordeel, jy weet, vir die kliënt. Anyway, so toe sê hulle maar hulle wil 'n boek hê met 'n klomp goed wat mense nie eintlik wil oor praat nie. En toe gee hulle vir my 'n lys. En toe het ek van die goed op die lys het ek gebruik en van die goed op die lys het ek nie gebruik nie. Die titel die titel het onmiddellik gekom terwyl ek en Erika gesin praat. Dit was net soos 'n sy het gesê iets oor heilige koeie, iets oor hulle sê Melk heilige koeie. Ek het chang, daar was die boek se naam, nou moet ek hom net gaan skryf. En ek het hom in 3 weke klaar geskryf.
Sal jy selfs 'n verskil tussen om 'n heilige koei te slag of om 'n heilige koei te melk? Ja, natuurlijk. As jy hom slag is hy dood. As jy hom melk, dan kan jy baie meer daar uitkry. Ek meen, melk die heilige koeie 2, melk die heilige koeie 3. Ons kan soos Police Academy movies maak, jy weet. Dit van Deon se tyd, Deon se rants. Ja, so elke 2 jaar, want ek dink die goed wat in die boek is, oor 'n jaar of 2 gaan ons nie meer daaroor dink, dat ons gepyn het oor wat daar in die boek in die gang is. En dan sal weer 34 volgende onderwerpe. Jy weet, die dood van die kunstefees. Jy kry iets om 'n essay oor te skryf. Ons gaan nou 'n bietjie by jou kunstefees topic uitkom. Ek wil sommer net by jou hoor, eintlik heel vroeg in die boek, juist in die voorwoord reeds, praat jy van die Afrikaner-geen is 'n dwarstrekker-geen. Wil jy dalk so 'n bietjie net daaroor uitkyk? Cool. So ek het 'n hele teorie, en dit geld nie net vir die Afrikaners nie. Ek het 'n hele teorie, dat almal wat in hierdie land bly hierso, omdat hulle met iemand iewers beklei het. Al ons voorvaders, hulle het met die kerk beklei, hulle het met die buurman beklei, hulle het met hulle koning beklei. So, ons gene as Suid-Afrikaners het twee karaktereienskappe. Die een is dat dis nie binne ons vermoë om probleme op te los nie. Want as ons voorvaders probleme kon opgelos het, dan sou hulle gebly het waar hulle was en ons sou nooit hier gewees nie. En die tweede een is dat ons is almal arrogant. En dis ook 'n genetiese ding. Jy trek nie na 'n nuwe kontinent toe op 'n seilskip waar daar 20% kans is dat jy gaan doodgaan as jy nie 'n dwarstrekker is. Dis dan om na 'n kontinent te kom wat niemand weet wat dit is nie. So ek dink dat ons onvermoë om probleme op te los en ons dwarstrekkerigheid, ek dink dit is totaal deel van ons DNA. Sou jy dan sê dat apartheid self ook 'n manifestasie van 'n tipe dwarstrekker-geen was? Okay, so video gaan my skiet. Dit is een van my teorieë wat ek nog nie op video uitgetoets het nie. En video is my maatstaf. Dis nie jou vrou, wie dan? Dis my vrou. Cool, so, hier is my ding. As jy kyk na hoe Afrika werk. Eerstens moet jy, as jy wil na apartheid kyk, moet jy besef dat die Afrikaner is 'n Afrika-stam. So as jy rondom jou kyk, dan gaan jy sien dat elke stam wat in die hoof staan van 'n land, dat die mense van daai stam trek voordeel uit die stelsel uit. Soos jy het die etniese riots in Kenia gehad en daai tipe van goed. En ek dink dit is baie belangrik dat mense apartheid in daai konteks moet begin sien. Dat dit was 'n stam wat sterker was as die ander stamme, politieke mag en alle vorme van mag gebruik het om hulle self in 'n powerful posisie te plaas. En toe hulle daar gekom het, het hulle eie stam, dis mense wat voordeel trek daarvan. Soos in China, as jy 'n Han Chinees is, dan kry jy baie makliker werk by die regering. In Kenia, Nigeria is net so 'n goeie voorbeeld. Die Yorubas beheer die land, die Hausas en die Igbos trek aan die korter tyd. So, miskien moet mens meer na apartheid in daai konteks begin kyk as 'n bloot dood eenvoudige bloot swart ding. Natuurlik sit ons ook nou in 'n nuwe bestel, 'n nuwe regering waar daar is eintlik so kom as net so kakke soos hierdie dan. Wel, dit is so kompleks en daar's soveel probleme waarmee alles Afrikaners op die oomblik mee struggle. En weer 'n nuwe tipe struggle nie van eintlik na die Afrikaner, die dwarstrekker-geen en altyd nog 'n struggle ook saam met dit was. Maar terselfdertyd is daar ook natuurlik baie mense wat om verskeie redes hulle self nie noodwendig met as Afrikaner vereenselwig of typeer nie. Maar ek sien jy die tatoeëermerk Afrikaner op jou arm. Met die anargie teken in die middel, like. Met die anargie teken waaroor jy ook in die boek skryf. So
sal jy dan thuis voel om as 'n tipe Afrikaner-geen bekend te stel? Sorry, dit is baie snaaks. Ek sal dit love om 'n anarchist te wees, maar op 'n praktiese vlak werk dit nie baie goed nie. So dit is veiliger om 'n anarchist agter jou tikmasjien te wees. En seker goed te propageer. Ek love die konsep van anargie. Dit was nog iets wat altyd, it's always appealed to me. Ek kom uit die punkrevolusie uit. Jy moet onthou dat as ek ben op my ouderdom, ek is 55, dat die hele punkrock ding met die Sex Pistols en die Soweto onluste het dieselfde tyd gebeur in my lewe. So die konsep van anargie met 'n musikale soundtrack is iets wat al 'n lang pad loop saam met my. Ek like dit om goed af te brand. Ek is al een keer amper gearresteer omdat ek goed by die KAK in die brand gesteek het. Wat was die goed gewees? Dit was 'n koerantposter wat so klomp kak opgehad het. En toe het ek dit aan die brand gesteek. Dit was 2 uur in die oggend. En toe voor die polisie my toesluit. Die wat was dit vir rolstoel? Iets in daai lyn. So ek het vir die Nigeriërs gewys hoe Molotov cocktails te maak. Hulle weet nie hoe Molotov cocktails te maak. So ek dink daar's 'n sterk streek van anargie en punk en hoe ek dinge sien en doen. En ek dink baie van ek dink dit speel 'n baie groot rol in mense se wanpersepsie van my. Ek het 'n hele paar dinge oor Deon ook geleer tydens die lees van die boek. Een daarvan is dat hy 'n hoofman in Nigerië is. Hy het amptelike hoofman status in Nigerië. Wil jy dalk vir ons net jou hoofman naam deel en ons gaan net ietsie rondom dit vertel. Chief Akweme 1. Dit beteken the guy that always keeps his promises. Wat baie cool is. Ek het vir 10 jaar lank elke jaar vir 3 maande in Nigerië gewerk. Ek het 'n televisieprogram daar gemaak. En dis die hele konsep, dit was vir my baie fascinerend in die begin gewees. Want eers het ek gedog dis omdat ek wit is. Maar toe kom ek agter nee, as my Zulu vriende hier was, dan sou hulle deur dieselfde proses as ek gegaan het. En die een ding wat al die Suid-Afrikaners doen, wat in Nigerië werk, is hulle probeer om Nigeriërs te verander. Ek het besluit ek gaan 'n Nigeriër word vir die 3 maande wat ek daar is. Behalwe hulle kos, hulle cuisine is, ek dink as jy nie as 'n Nigeriërs gebore is, dan gaan jy nooit van 'n kos hou. So oor die jare heen het my verhouding met die Nigeriërs met baie nou geword. Ek voel baie gemaklik in Nigerië. En die koning wat my chief gemaak het eintlik gedink dat ek werk vir die buurmaatskappy. En hulle het probeer om geld uit die buurmaatskappy uit te kry vir sekere ontwikkelinge wat hulle wou gehad het. En toe, ek het nie eens geweet dat ek 'n hoofman gemaak is nie, want dit het alles in Igbo gebeur. So ek sit daar en ek dog dit is nou maar deel van die hele verwelkomingsproses. En hulle breek seker neute, koolnatneute en dan moet jy dit eet en kry 'n koue bier daarmee saam. En toe is ek terug in die bakkie klim, na die tyd toe sê my Nigeriese vriend vir my, "Are you feeling honored about this?" Ek sê, "Sure." Jy weet wat ek het, "Oh no, you've just made a chief." Ek sê, "Oh, okay, cool." Maar ek dog toe dis soos 'n dime a dozen, jy weet. En ons kom terug en die volgende oggend word ek wakker geklop deur die vervaardiger van die televisiereeks en ek sê, "Is this true?" Ek sê, "Is what true? Now that you've been made a chief?" Ek sê, "Yes." Maar hy glo my nie, so ek gaan check eers met die plaaslike chief om seker te maak dat dit wel so is en dit is toe so. Toe was 'n party. Ja. En die Nigeriërs werk, hulle is baie bewus van waar jy wat jou status is. So, ek kom al aan en daar's 'n tafel, is sommer so 'n plastiek tafel en daar is 6 stoele en daar's 2 ander chiefs en ek is die chief, ons 3 sit daar en dan mag ek 3 mense kies wat ook saam met ons aan die tafel sit. En almal wat na die party toe kom, bring 'n geskenk. Ek het onder andere 40 liter palmwyn gekry. En die ding van palmwyn is jy moet dit dieselfde dag drink.
Dit gis baie bad en dan ontplof dit, so, jy weet. En daar iemand in 'n bottel moed in Chantal gebring, iemand cognac-spa groot, so daar was 'n hele klomp bottels Remy Martin, en like, die ouens het regtig uitgehaal en gewys, want dit is ook hoe groot die persent is wat jy vir my gee, hoe meer koop jy my goeie fywers, en jy wys dat jy baie geld het. So dan, rondom die tafel is daar een ry mense, wat soort van jou volgende vriendekring is, en dan nog 'n ry mense rondom hulle, en nog 'n ry mense rondom hulle, so jy maak die palmlyn oop, dan gooi jy vir jou shot in, wat jy daar, en jy vra by die tafel wie wil hê, en dan gaan die bottel na die volgende ry toe, en die bottel gaan na die volgende ry toe, en na die volgende ry toe, so die ouens wat daar heel agter is, wat nie goeie vriende is nie, kry nie dood eenvoudig die drank, of kos, en dit het my verskriklik gepla, dit het my laat ongemaklik voel, is like, shit, jy weet, en toe sê like, nee, dis soos het moet werk, en toe sê like, nee, toe gaan koop ek 'n paar kaste bier, wat van buitekant af binne toe beweeg, want is gelijk arme ouens, wat eintlik niks kan bekostig nie, wat heel van op verses kom. En dit was 'n baie interessante proses geweest, die partytjie het so 4:30 oggend opgehou, en die skiet het 5:00 begin, en noodloos om te sê, dit was een van die dae, wat ons, toe ons die program gepackage het ons een van die highlights goed gedoen, van, jy weet wat er met toe gebeur het, want het was baie makliker om dit te doen, as om actually die program te probeer by mekaar sit, want daar was 'n kollektiewe hangover, wat die hele dorp uitgewis het. Dink as nog baie werkstof waaroor jy nog hele paar boeke kan Ek wil actually opvolg van Witbooi in Afrika doen, wat net oor Nigeria gaan, Witbooi in Nigeria, tipe van 'n vibe. Van dis 'n nuwe laaghoes. Ja, as jy enige uitgewers in die gehoor is, die boek is beskikbaar as 'n kontrak met obviously met 'n advance. Jy sê ook in die boek sê dat dankse verbeterde kommunikasie is dan nou 'n nuwe geslag van ons wat 'n groep na die beloofde land moet lei. Yes. Beloofde land is ook nogal 'n gelaaide term, ek dink nog altyd. Hoe sou jy so 'n beloofde land sien, en so ek het eintlik vir jou twee vrae. Hoe sal jy so 'n beloofde land sien, en hoe sien jy jou rol as hofnar dan ook binne so 'n land? Ek dink 'n beloofde land bestaan in jou kop. Ek dink dis die enigste plek waar dit is. En ek dink dat as ons leer om ophou om te kla met die witbrood onder die arm, en fout vind met alles, dan sal dinge vir ons beter gaan. My rol as die hofnar in daai konteks is 100% om met die so te staan en wat ek perceive as die foute is, om dit uit te pik. En ek probeer niemand oortuig dat ek reg is en hulle is verkeerd nie, al is dit die waarheid. Okay. Dit is vir my belangriker dat mense moet probeer verstaan waar die ander persoon vandaan kom. Okay, so ek kan 'n gesprek met 'n rasis hê. Dus ek kan 'n gesprek met 'n baie breë spektrum van mense hê. En ek gaan hulle nie probeer oortuig soos ek te dink nie. Want dit is irrelevant. Dit is soos om, jy weet, van 'n moslim 'n Christen te probeer maak of andersom. Ek weet dit gebeur elke nou en dan, maar nie gereeld nie. En ek dink dit is baie belangrik dat as mense met mekaar kommunikeer, ons moet leer om meer te luister en minder te praat. En ons moet ook probeer verstaan waar die ander mense se argument vandaan kom. En so net eerder as om mense te probeer oortuig dat jy reg is en hulle is verkeerd, moet 'n mens eerder probeer om net te verstaan waar hulle vandaan kom, want jy gaan nie iemand anders oortuig. I mean, is ek reg of is ek verkeerd? I mean, wanneer laas iemand jou oortuig om jou opinie oor iets te verander? Okay, wel, ek weet nie gemiddelde ouderdom in hierdie kamer is ook redelik hoog, en ons weet al hoe ouer ons word, hoe moeiliker is om jou mind te verander, maar nou ja. Maar dit is toch so. Wanneer laas iemand jou oortuig om jou opinie oor iets te verander? Wanneer laas iemand jou oortuig om jou opinie oor iets te verander? Dit gebeur actually meer gereeld as wat jy dink. Ek het
Partykeer sien ek 'n ding en dan dink ek oor hom en dan is ek baie seker dat ek is rotsvas op hierdie opinie. En dan begin praat ek met Vida. En Vida, mense weet dit nie. Eintlik nie, maar daar's 'n groot ouderdomsverskil tussen ons, weet. So, nie net praat ek met 'n vrou nie, maar ek praat ook met iemand wat van 'n ander geslag is. So, en dan vestig sy my aandag op sekere goed. En dan probeer ek al my argumente uitmekaar uit. So dit is nice my soundboard hier, en ek is bereid om te luister. Daar's seker goed. Dit help nie om met my oor godsdienst te praat nie. Dit help nie om op enige vorm te probeer om rasisme te regverdig nie, en ek kry dit meer en meer gereeld, van mense nader en nader aan my. So as jy van daai twee goed wegbly, vir die res is ek redelik oop vir bespreking. Een van Deon se heilige koeie is ateïsme, wat eintlik self ook tot 'n tipe godsdienst ontwikkel het, of dit is jou siening daarvan. Ateïste, dis like mense wat beklei om uit die kerk uit te kom en 'n boule shack buite by die kerk om uit te gaan bly of om te gaan preek. Jy weet, ek kan nie ateïsme verstaan nie. As jy nie glo nie, maar jy hoef nie anti-Christus te wees nie. Dis net like, dis almal se reg en voorreg om te glo waar hulle wil glo. So, as iemand glo, is dit cool met my. Ek het absoluut geen probleem met daai persoon nie. Ek het vriende wat kerk toe gaan. Jy weet, maar hy sê my ma se nie gehoor vandag. Sy kyk vir my. Ja, so ek moet baie versigtig wees wat ek sê. So die actually so, en die probleem van ateïste is dat hulle maak actually 'n issue van niks. So, dis soos satanisme ook. Jy weet, is like, die hele konsep van Satan is 'n Christelike konsep, en satanisme het niks met Christendom te doen nie, en dit het niks met die Satan in die Bybel te doen nie. Jy weet dit, maar mense se koppe is baie toe as dit by seker goed kom. Ek het hierdie baie interessante stuk gelees wat sê dat jou opinies wat jy het vandag is almal gevorm teen die tyd wat jy 20 is. So die hele idee dat jy as jy ouer 20 is filosofies anders gaan begin dink, bestaan omtrent. So as jy met mense oor godsdienst praat, mense ontmoet godsdienst nog voor hulle kan praat, actually. So, dit is so deel van ons lewe, en so deel van, jy is gewire op 'n spesifieke manier as gevolg van godsdienst. So, dis fisies onmoontlik om met iemand, wat is maar ek glo. Dis het iets wat ek gesê het. Dis waar. Sal jy plaas iemand uitloop? Weet jy? Ja. En ek sê hoekom? Wat hierdie is 'n show. En mense betaal om hier te wees. Dis nie asof ek op die straatlyn staan, op die straathoek staan en iets rondvaai. So, mense het geld betaal om hier te wees. By the way, ek kry nie die geld wat julle voor betaal het vandag. Net vir julle, dis is 'n free gig. Ek is hier so vir my eie vrye wil. Dit is 'n kontraktuele verpligting met my uitgewer. So, as iemand gaan $60 betaal en dan uitloop, dan gaan hy deur alweer oop. Neem en shame. Dis hoe mense kan doen. So ja, dit is my plaas. As iemand hier nou gekom het met die hoop om vermaak te word, en dan loop hulle uit, wat dit beteken het, ek het nie my job reg gedoen. Ek moet sê, ek het baie elemente van jou boek baie vermaaklik gevind. Dit is 'n boek wat mens, jy lees hom in 3-4 ure, lees jy hom deur. Ek wil actually, jy weet, as op die voorkant staan daar van baarde en banting tot soepte en so. Yes. En my voorstel aan Tafelberg was,
stories om jou oop lyf makliker te maak. Maar somehow wou hulle glad nie buite aan die idee. Ek wil ons is nou hier by 'n fees, by die Woordfees, so ek wil bietjie by jou hoor, weet spesifiek, jy het ook 'n hoofstuk oor kunstefeeste, as dit die Heilige koeie, en ons is een trappie, ons is nou al op die tweede trappie van die kunstefees. As jy nou die teorie kyk, die teorie is dat hoe verder noord die kunstefees gebeur, hoe meer zef is dit. Ja, en ek wil jou eintlik aanhaal hier, en ek gaan natuurlik nou selektief aanhaal, maar dit is wat Deon in die boek skryf. So, in kort, ek som dit nou op, maar Woordfees is gelyk aan snops, KAK is bipolêr, aardklop is nog vis, nog vlees, en in die bos is die plek waar die gees van die ou Suid-Afrika op sy beste voortleef. Dis soort van jou tweet oor kunstefeeste, as jy dit nou amper in 'n tweet sou gesit het, maar mens kan ook, jy weet, daar is natuurlik ook 'n teenargument, nou dit kan nogal van 'n veralgemening wees. In sommige opsigte. Kom ons praat oor die Woordfees. Hier is ons nou. Ek dink nie dis 'n veralgemening nie. Ek dink elke fees het sy eie identiteit. En die Woordfees se identiteit is snobbery. Snobbery. Ja, dis like mense wat fyn drink en like jy weet actually nou jy my ek sit my 'n bietjie op die spot hier. Okay, so kom ons kyk na Woordfees. Okay, eerstens dit word geborg deur die Universiteit Stellenbosch, dis die eiendom van die Universiteit Stellenbosch. Wat beteken dis nie oudsomer nie, verstaan jy? En dan is dit in hierdie plek wat ek in Stellenbosch equate met snobbery al van Simon van der Stel se tye af. Jy weet, dis like die dorp is gestig deur mense wat nie met die gepepel in Kaapstad wil uithou. Ook 'n bietjie dwarstrekker wat ja, maar snobbery. Dit was geld geweest wat daai besluit geneem. So ek weet die hele vertrekpunt van Woordfees en dan nog Woordfees. Jy weet, nie KAK nie. Woordfees. So ja, ek het besluit om te gaan middagete eet. En gewoonlik gaan rook ek weed in die botaniese tuin. Want dis totally zen, jy weet. So ek het vandag besluit om daar te gaan eet. En toe ek al inloop, toe het ek en Vida al twee soort van half vasgesteek. En net onsself moes like heroriënteer. Okay, as jy ooit gewonder het of jy by Woordfees is, hierso sit jy. Want dis 'n baie identifiseerbare gehoor. Die kunstefeeste oor die algemeen kyker vir ryker wit Afrikaanse mense wat baie geld het om rond te gooi. In die bos obviously nie. maar ek weet as jy na 'n kunstefees toe kom, jy hardloop op like 2-3 kry 'n dag. Jy weet, as jy na die shows toe gaan en jy verblyf en ja, Stellenbosch is duurder as op 'n plek. So ja, julle is ongelukkig ryk snaps. Actually nog, julle is ook wit ryk snaps. Julle is Afrikaanse wit ryk snaps. Dis 'n plesier. Die almal Stellenbosch. Ja, okay. So hier, almal sit nog. Kom ons gaan na 'n volgende onderwerp. Ons gaan na 'n volgende onderwerp. Maar ons moet as jy weer vrae stel. Ek wil net sê dat ek nie Woordfees begin. Ja. Ek kom ook van Belwel af. En ek sal vir jou goue sterretjie gee na die dag. Want dit sal ek vir jou sê, dis 'n kruitfees. Okay? En ek wat ek hou van die feeste is dat dit is vir my as 'n kreatiewe persoon dis al die mense wat van 'n ander plek afkom. So in plaas van om na 10 plekke toe te gaan jy na 1 plek toe en almal is daar en as hulle huis toe gaan dan vat jy die boodskap saam met hulle. So en dit is so die verspreiding van kultuur
raak baie makliker met die feeste. En ek is ewig dankbaar daarvoor. Ek wil net graag hê dat julle moet van die mense ontslae raak. Ek wil net sê, jy het net gesê, dan moet 'n rockster gemaak word van skrywers. Korrek. Dit was die uitgangspunt van die Woordfees. Toe ons die Woordfees begin het, was die letterkunde baie aan die agterspeen gesuig van enige heilige of onheilige koeie. Hier staan net Wie lyk soos 'n rockster? Omdat die Woordfees van die skrywersterre maak. Dit was die uitgangspunt. Wie daarna toe kom, ons het nooit gesê dis 'n fees van snaaks nie. Dit is 'n fees van almal. Dis Okay. selfs duisend vandag hier in Okay, genoeg van jou, hierdie is met my. Ek dink ook die Woordfees en ek dink die ons sal daarmee saam. Jy weet dit is soos in die uitkomste kan hoor, dit is tog slegs vir almal. absoluut. Almal is nie altyd in die gehoor nie, maar dit is slegs vir almal. Dit verduidelik dat die Fiesta se nominasies. Nee, die Fiesta se nominasies word deur Karen Meyering bepaal. Deon van heilige koeie gepraat en hier is 34 hoofstukke waar hy skryf. Is daar vir jou iets soos 'n taboe onderwerp? Is daar iets wat jy nie, was daar 'n heilige koei of twee hier wat jy toe jy die lysie sien of toe jy self aan iets gedink het, nee. Ek dink nie ek sal iets actually weet jy, okay, daar's twee goed. Die een is dis moeilik, it's difficult to bite the hand that feeds you. So ek kan nie, ek kan nie iets skryf oor hoe ongekrap ek met netwerk 24 is terwyl hulle my betaal. Okay, so en obviously is ek moet 'n inkomste genereer. Ek's 'n besigheidsman. So ek moet versigtig wees om nie op my eie kliënte se tone te trap. Maar so ek sal 2 keer oor iets dink. Ek het byvoorbeeld ek is baie bewus van ongeruimthede rondom die grootste Afrikaanse musiekfees in die land, in die wêreld actually. So ek is baie bewus daarvan, maar hierdie fees word geborg deur iemand wat 'n kliënt vir my is. So as ek daaroor gaan skryf, dan gaan ek eintlik my eie voet vasspyker aan die grond. En dis een van die redes hoekom hierdie Berlyn ding wat ek in Vida Berlyn te trek, daar's 'n sekere vryheid wat ek nou gegee word, want ek is nie meer afhanklik van enige iets nie. So nou kan ek vir die eerste keer in my hele lewe kan ek werklik heeltemal geen beperkings sit op wat ek wil sê nie. En die ander ding wat ek sal nooit 'n individu wat nie in die openbare oog is iets kakkoor skryf nie. It's like it's not cool, jy weet, ek sal vir iemand sê as ek nie van hulle hou nie, of as hulle iets verkeerd doen, maar actually iemand op papier uit mekaar uittrek wat 'n Jan en Alleman is. Jy weet, as jy soos 'n Truman Prins is, dan sê jy 'n fair target, Adrian Vlok is 'n fair target, Edward Zuma is 'n fair target, jy weet. Dit is allemaal van die heilige koeie wat jy oorskryf in die boek. Ja, maar vir die res, ja, ek sien mense, like, ek wil nie actually mense, like, lelik wees met mense nie. Ek hou nogals van mense, en mense is baie keer verbaas as hulle my vir die eerste keer ontmoet. Dis met Mouse, jy's so nice. So die openbare persepsie oor wat ek is en wat ek is, jy weet, is verskillend. En ek moet sê, ek het nogal verskeie kere tydens die lesing van 'n soortige boek wat ek het myself uitgevang waar ek hardop lag en daar in my woonstel groep terwyl ek die boek gelees het. Dit het verskeie kere gebeur. So skryf Deon oor Adrian Vlok. Ek wonder of Adrian al 'n spesiale afskorting in die kattebak van sy motor laat bou het om te keer dat die plastiekskottel wat hy so rondhou om almal se voete te was te veel rondgly. Wel, ek ben, die uitgangspunt daar is dat as jy hierdie ding in die kattebak van die motor gaan hê, en jy weet, hy gebruik daai ding so gereeld, dat hy uiteindelik gaan skade wees aan die binnekant van die kattebak wat die tweedehandse waarde van die motor gaan verlaag. So ek is baie prakties. Sal jy iemand se voete was en indien wel wie se?
as deel van volplek miskien. Maar verder, ek weet nie, ek het 'n bietjie van 'n ding, ek loop nooit kaalvoet nie. Ek het 'n seun wat omtrent die hele tyd kaalvoet loop. Maar ek hou daarvan dat my voete toe is. Ek dra nie sandale nie. Ek het so 'n bietjie van 'n ding. Dis like los my voete uit en ander mense se voete is like bietjie freaky, jy weet, is grillerig. Ek dink actually dat jou voete is teen 'n groter illustrasie van jou lewenstyl as jou gesig. Ek dink jy kan meer van iemand se lewe leer deur na hulle voete te kyk as noodwendig hulle gesig. Dis maar net 'n opinie. Is 'n aanhaling agter op die boek wat ek het bietjie met jou wil gesels. As jou tong en jou kies is, gaan jy baie skade opdoen in 'n vuisgeveg. Dis korrek. So dit seker vlak as jy Kom ons praat gou daaroor. Ons praat 'n bietjie daaroor. Ja. Want hier is die een ding. So die een negatiewe ding in die resensie wat Deon Maas geskryf het. By the way, net om vir jou te verduidelik hoe bad die verhouding tussen my en die Afrikaanse media in hierdie stadium is. Rapport het besluit om vir Deon Maas te vra om my boek te resenseer. Okay. So hy het 'n positiewe resensie geskryf, maar deur my boek te gee vir Deon Maas was daar 80% kans dat sy die vloer met my sou vee. So dis hoe mal die maar Pieter Malan oor my is, net om dit in konteks te plaas. So sien, en Deon, sy die een ding wat sy nou 'n resensie geskryf het, hulle het uitgesny uit rapport uit, maar dis in die online ene. Sy sê vir my, maar dit is 'n spreekwoord. En sy kritiseer my grammatika rondom die hele ding. Interpretasie daarvan. Ja, en ek is like, okay, maar ek het dit actually letterlik bedoel. So dis 'n bietjie van 'n woordspeling gewees. Wat ek gedog het wat nogal smart was, maar tannie Deon het nie daarvan gehou. Sy is nie vandag nie, né? Okay. So maar ja, want ek bedoel tog hoe ek die boek gelees het is dat jy tog baie keer die boek geskryf het met jou tong ferm en jou kies. Ek meen daar is baie keer waar jy 'n bietjie spot en draak steek en jy sê dit oor miskien iets oor kunstefees of dit oor 'n publieke persoon of wat ook al, maar dis nie 'n swaar analitiese boek vir harde werk om te lees. Wel, ek weet ek kon dit seker sonder humor ook gedoen het, maar dan sou dit nie mense sou nie soveel geniet het nie. Ek bedoel dit is daai hele wat is daai ou ding van diplomacy is the art of telling somebody to go to hell in such a way that they look forward to the trip. Ek dink met as 'n mens krities oor mense wil wees en jy inkorporeer humor daarmee, dan gaan mense eerder vir jou luister as wat jy like wie die sweet op jou uitstaan en jy like so fundamentalist. Daar's 'n lekker lysie wat jy lopend tussen die hoofstukke deur die boek loop van dinge wat onmiddellik verbied moet word. En ja, ek is daar's 'n groot deel waar is Marina. Daar's sy dit Marina staan op asseblief. Dis my boek editor en ek wil net sê ek het niks te doen met daai boek nie. Okay. So ek en Marina het 'n verskil gehad oor hoeveel van hierdie goed wat onmiddellik verbân moet wees, daar moet wees en hoe hulle gebruik moet word. En ek kan vandag met trots sê dat sy het gewen. Editors wen altyd. Maar nou ja, dit beteken ten minste as ek ook goed dat ek my volgende boek kan gebruik wat ek nie hoef te skryf nie. Ja, die is een van die dinge wat onmiddellik verbied moet word volgens Deon is 1 laag toiletpapier. Dat is 'n mors van geld. Ek meen, jy gaan luister. Toiletpapier moet 'n sekere dikte wees of hy doen nie sy job nie. Alright. As jy enkel laag toiletpapier gebruik jy dubbel soveel. So, wat is die logika daar agter? Hy sê al wat gebeur is dat ek dubbel die hoeveelheid gebruik. Jy spaar nie, jy's net kortsigtig. En hier's wonderlike goed van selfie sticks tot Donald Trump tot ski pants. Dit is so lekker lysie van goed wat jou klap, né? Ja, maar dit is ook goed wat snaaks is. Ja, dit is Toskaanse huise. Nou nog nie daai verstaan nie. Okay, so die konsep agter Toskaanse huise is eerstens Italiaanse vakmanskap.
ons weet dat die Italianers al in Suid-Afrika die beste baie gebou het na die Tweede Wêreldoorlog. So dis die een ding van Toskaanse huis. Dis voorstel om deur 'n vakman gebou te word. Nie daar was so die neerfabriek. Okay, so dis die een. En die tweede ding is in Italië is daar baie gradiënte en daar's baie min spasie. So die huise is dinnerig en dan moet hulle hoog gaan want jy moet jou spasie optimaal gebruik. So die hele idee om daai ding in Afrika te kom sit is die belaglikste idee. Ek was in Madagaskar gewees en in Madagaskar aap hulle die Franse boustyl na wat in die middel van Parys is. So jy 'n plek is soos 3-4 verdiepings hoog en dit is so smal. So wat jy het in die groot expanse van 'n land is hierdie 4 verdieping huisies wat so individueel so regop staan met hierdie moerse jaar rondom dit wat jy eintlik ook gebruik het om die huis op te bou. Anyway, skies, ek het myself onderbreek, daar is baie gefokus vandag. Ja. Jy skryf nogal redelik ook oor sosiale media. Jy weet hierdie amper tipe vir my dikwels 'n tipe van 'n dis al die nuwe dowwe speel waarvan Paulus destyds gepraat het, maar dis wel wie die waar ek het so pas 'n vraag gevra wat die Bybel by betrek. En per ongeluk, ja. Dis okay. Maar ja, sosiale media, want jy skryf nogal redelik oor die feit dat dit ook 'n ruimte is vir mense om half hulle beste weergawe van onsself uit te stal. Ek sien nooit mense ek sien nog als mense praat oor die depressie en dis omdat hulle simpatie soek op sosiale media, maar die meeste van die tyd, niemand neem 'n selfie as hulle sleg lyk nie, behalwe as hulle baie sleg lyk en wil brag met hoe sleg hulle lyk. Jy weet so, die hele konsep, en ek is 'n groot gebruiker van sosiale media, net vir die rekord, jy weet. Ek het die bemarking van my boek het ek gedryf deur Facebook en ons het meer mense by die launch van Melk, die Heilige koeie gehad in beide Kaapstad en Johannesburg as wat die meeste boeklaunches het. Die feit dat ons gratis whisky uitgedeel het dalk ook 'n rol gespeel, maar die sosiale media beslis gewerk. Maar so die konsep van sosiale media is dit gee almal die geleentheid om 'n amper so 'n alter ego te skep. En ons nou soos almal moviesterre. Want nou kyk ander mense na hoe ons lewe. So wat mense doen is hulle sit net al die heel beste of al die heel slegste goed daarneer. En dit skep 'n wanpersepsie. Die oomblik as jonger mense deur hierdie proses kom, dan gaan hulle gaan 'n minderwaardigheidskompleks hê. Jy weet, oor of hulle aan die einde van die dag kan do they measure up. En dit is altyd 'n probleem. Ek dink as 'n mens onrealistiese verwagtinge skep. En ek dink mense hou daarvan. Want nou is almal, ek het 'n vriend, Ivan, en Ivan sê altyd everybody's in their own movie. And everybody's the lead actor in their own movie. En sosiale media gee aan ons die geleentheid om actually die akteur in ons eie lewensverhaal te wees, want daar's nou 'n afstand tussen Deon, die sosiale media dier, en Deon wat in die regte lewe gebeur. Hoe voel jy oor kommentaar? Byvoorbeeld News24 het 'n week gelede 'n beleid begin waar hulle al hulle kommentare gesny het en Netwerk het nou weer nog steeds kommentare. Laat ek net eerstens Johanna van Eden, wat die hoof is van Netwerk 24, pis my so af. Want hulle doen slut-shaming, hulle laat slut-shaming toe op hulle kommentaar. Hulle het 'n kommentaarbeleid wat daar staan, wat sê jy mag nie iemand beledig nie, jy mag nie dit doen nie, jy mag nie dat doen nie. En dit word nie geïmplementeer nie. Hulle het 'n foto gehad van Bejans, wat daar letterlik iemand gepos het, wie is hierdie vet slet? En dit is nie aanvaarbaar nie. En Netwerk 24, die persoonlike aanvalle op my is belaglik. Ek sê nie mense moenie kritiseer wat ek sê nie, maar as jy 'n kommentaarbeleid het, moet dit geïmplementeer word. En dan skeer jy almal oor dieselfde kant.
Maar wat hulle nou doen, of die rede, is van, soos die mense jou nou daar kom beledig, weet hulle, dat ons ander mense wat jou gaan kom beskerm, en ons nog mense wat jou gaan beledig. So, hulle gebruik het amper as klikbait. En dis waar kommentaar daartoe is. En die een ding wat ek geleer het van kommentaar op hierdie goed, is dat as 'n land het ons nie 'n klou wat 'n debat is. Ons het nie 'n idee wat die konsep van debat is nie. Jy praat kak. Nou, dis nou 'n argument. Verskoon my. Jy weet, of wat sou daai gunsteling een van so die groot ding is ons om jou kredietvaardigheid te bevraagteken. So, wie gee hom die reg om dit te sê? Jy kan dit ook sê, maar jy is nie so slim soos ek nie. So, die hele ding is dat hulle gebruik hulle kommentaarseksie, en wat ek graag gaan doen, is ek gaan hulle soe. Ek gaan 'n prokureur kry wat wil saamspeel, en ek gaan hulle soe vir naamskending, wat ek kan, wat die oomblik as hulle dit publiseer, dan is dit hulle verantwoordelikheid, nie die persoon wat dit gesê het. En ek gaan, want die Afrikaanse media is buite beheer op die oomblik. Ons het vir rapport, wat editorials doen oor plaasmoorde, ons het beeld vir die Afriforum, mense so Dirk Herman en Kali Kriel skryf 'n beeld. Jy kan mos nie, dis is om vir Zuma te vra om die ANC se beleid te verdedig in 'n koerantartikel. Daar is nie meer iets as onafhanklike media nie. I mean, ons is deur 'n periode waar die boodskap wat die Afrikaanse media uitgedra het baie gebalanseerd was. En nou koos almal bo 35 gefire het omdat hulle nie weet hoe die lewe mee werk nie. En het jy 'n hele klomp intelligente mense en 'n hele klomp kennis het jy in een vel swoep verwyder. Reg. So wat gebeur is nou jy ewe skielik 'n koerantredakteur wat 32 jaar oud is en ek het geen probleem daarmee nie. Ek wens ek was 'n koerantredakteur op die ouderdom van 32, maar as 'n sekere arrogansie wat daarmee saamgaan. En die koerantredakteurs deesdae is almal, hulle is eerder besigheidsmanne as wat hulle is eerder sakemanne as wat hulle regte joernaliste is. Dis wat met die media gebeur het. Nou, jy weet, almal het aandeelhouers, almal wil hulle aandele moet volgende jaar beter uitbetaal. So geld speel 'n groot rol as enige vorm van doktrine of enige poging na balans in die Afrikaanse media in die stadium. En die mense wat effens progressief dink, ek het baie slegte nuus vir ons. Ons is verloor. Dis die situasie van ons sit op die oomblik. Die regse rassiste is besig om te wen. Afriforum, solidariteit, hulle is besig om te wen. En ek sien Afriforum is besig om lekker hier so in die Kaap ook te begin neskop en almal dink hulle is so nice. As jy hieronder bly, jy doen jouself 'n guns en gaan na 'n klein dorpie toe in Limpopo op 'n Saterdagoggend. En dan sal jy sien waaroor Afriforum gaan. Laat ons nooit vergeet nie dat Kali Kriel was in die konservatiewe party se jeugvleuel gewees. Dis waar sy politieke loopbaan begin het. Dirk Herman was 'n lid van die Wit Mynwerkersunie. Hulle is besig om taal te gebruik om hulle rasisme weg te steek. As hulle so sterk voel oor Afrikaans, hoekom het hulle 10 breinlede? Hoekom is elke saak wat hulle tackle iets wat wit Afrikaners tot voordeel sal strek? Nie dat ek het geen probleem dat mense na ons regte wil kyk nie, maar dan moet jy sê presies wat jy is. En the rot that is Afriforum
is besig om sy gif te versprei deur ons samelewing. Hulle is nie net rassiste nie, maar hulle is ook besig om polarisasie te veroorsaak. As ons as wit mense gaan bloei in hierdie land, gaan ons bloei omdat die rassiste dit veroorsaak het. Sodat hulle self-fulfilling prophecy kan hê. Hulle sê, ek het ons gesê dit gaan gebeur. Ja, fokker, jy het gesê dit gaan gebeur en is besig om te gebeur en is besig om te gebeur omdat jy dit veroorsaak het. Jou houding is wat dit veroorsaak. So, as iemand vir my vra, hoekom gaan ek Berlyn toe? Eerstens gaan ek Berlyn toe, omdat my vrou 'n great job daar gekry het, wat soveel geld betaal dat ek nie hoef te werk nie. So nie net dat sy jonger as ek nie, sy gaan my onderhou ook. Double score, hè? Maar die ander rede, hoekom ek bly is, om 'n bietjie die stof uit hierdie land vir 'n rukkie van my voete af te skud, is nie die ANC nie. Hulle speel ook 'n rol. Is nie Julius Malema nie. Dit is wit rassiste. Want ek is gatvol daarvoor om met hulle geassosieer te word en met hulle te moet deel. En ek wens dat ek kan 'n virus ontwikkel wat alle rassiste in een vel soek, wit of swart, bruin, en ek gee nie om nie. Laat ek in een vel soek, dat hulle almal mors dood neerslaan. Maar op 'n vet bonfire, soos Eugene de Kok gemaak het. Steek ons hulle almal aan die brand en dan hou ons 'n braai langs die kant. En dan drink ons Franse champagne, terwyl ons oorlogsliedjies. Dan het ons almal in 'n goeie buis. Voor ek vir julle die geleentheid gaan gee om 'n vraag of twee te vra of te waag. Deon, moet ek bly terwyl hulle vra. Liefs, ja, liefs. Die, ja, jy het nou nog gepraat al van 'n boek in Nigerië, Witboy, in die boek dink ek noem jy ook Witboy in Europa, ek is besig met Witboy in Europa op die oomblik. Dit gaan uit van die standpunt dat for the past 700 years, Europeans have come to Africa. They steal our gold, they shoot our lions, they have sex with our women and increasingly more and more with our men. And then they have the cheek to go back to Europe and write a book about how strange us Africans are. It's time to repay the favor. So die boek is 'n baie, dis is 'n travel art, dis baie soos Witboy in Afrika, maar dis hierdie nog in Europa. Het jy byvoorbeeld geweet dat in die Tsjechiese Republiek is daar 'n register? Jy mag jou kind net een van 52 name gee. Dis dit. As jy jou kind 'n naam wil gee wat nie, actually weet jy, as ek kyk na party van die Afrikaanse name, is dit nie noodwendig 'n slegte idee nie. Maar anyway. Maar so, ek was by 'n ete in Praag, waar daar van die 7 mense rondom die tafel was 5, het dieselfde naam gehad. As jy jou kind 'n ander naam wil gee, dan moet jy aansoek doen. Ek het 'n vriend wat 'n Skot is, hy is met 'n Tsjechiese vrou getroud en hy wou aangehou het om hy wil sy ouma se naam en die familiename vir sy dogters gegee wat in die Tsjechiese Republiek bly, dis afgekeur. So, hierdie konsep wat ons as Afrikaner het, dat die hele wêreld is perfek, en dis maar net hierso wat dit so gemors is heeltemal verkeerd. Daar's omtrent 3 lande in Wes-Europa wat werk en die res van die wêreld val uitmekaar uit. En ek thrive op sulke goed. Enige anomalie, ek vind sulke goed baie fascinerend. En so die hele boek gaan daaroor wees en dan na dit, die boek wat ek na dit skryf, is oor my oorlogservaring, Witboy at War. En dan het ek begin om die breë buitelyne te skep vir my eerste fiksie. Ek het nog nooit die moodigheid gesien om fiksie te skryf nie, want daar's so baie interessante stories rondom ons, dat ons iets hoef op te maak nie. Maar hierdie storie is so great. Maar dit gaan alles uitrol so oor die volgende 3-4 jaar. Die woordkant gaan lekker klim maar so in Berlyn.
Ja, dis wat is hierdie idee is like ek gaan 'n house husband wees en dan kan ek skryf tussenin. En die honde verstappies vat. Is iemand het vir Deon 'n vraag voor hy koers kies Berlyn? Na Berlyn, ander plekke? Jy het gevoel oor die wat ek voor jou rubrieke rapport? Herhaal die vraag? Die vraag is hoe Deon gevoel het toe die rubrieke rapport destyds beëindig is. Okay, eerstens ons praat van 10 jaar terug. So die sala as jy by 'n vraag oor idols vra. Dit het 'n rol in my lewe gespeel, maar dit is geskiedenis, maar sy nie so nice smile en so ek jou antwoord gee. Okay. So eerstens is ek nie gefire oor die satanisme ding nie. Ek is gefire oor die rubriek wat die volgende week verskyn het, oor breinmense en hulle identiteit. Wat so terloops as 'n aangepaste weergawe in die boek is. Want it was too close to the bone en van die Uncle Toms daar in die Naspers gebou het nie gehou van daai deel. Die outrage self. Okay, cool, laat ek jou vertel wat gebeur het. Dis hoe Christene hulle self behandel. Ek kry oproepe 2:00 in die oggend op my huisfoon, wat 'n ongeluiste nommer is, waar mense sê, as jy nie nou uit die huis het, gaan nie steek ons jou huis aan die brand met jou aan die binnekant. Okay. Hulle het gedreig om my vrou te verkrag. My kinders het 'n sekuriteitswag gehad wat saam met skool toe gegaan het en voor die skool gewag het en saam met hulle huis toe gegaan het. Okay. Dit was emosioneel, was ek vernietig. Nie, ek weet die reporting self, ek het 'n baie groot payout gekry, ek het vir my Rolex gekoop daarmee. En toe die hele elke keer as ek by 'n media partytjie is, dan wys ek vir hom, hey, check die Rolex wat Tim vir my gekoop het, weet. So op daai level was dit nie 'n probleem nie. Ek het 'n baie groot uitbetaling gekry. Maar ek het nie gedink Tim gaan my fire. Ek het gedog hy bols, obviously het hy nie. Ek dink Lisa Albrecht het meer bols of groter bols as Tim Du Plessis gehad en ek hou nie eens van Lisa nie. So ek het nie gedink hy gaan my fire nie. So toe hy my fire, was dit vir my, ek het verraai gevoel, want hy het afgeteken op daai ding. Hy het vir my SMS gestuur wat gesê het, hierdie is die terpentyn wat die volk onder hulle hol nodig het. Die aand, hy het van die drukkers afgekom met die vars koerant op my tafel kom sê, my fucking single malt gedrink. Dis hoe nou die verhouding was. So, as jy onder sulke omstandighede gefire word, dan dit kom as 'n skok en ewe skielik begin bevraagteken jy sekere goed. Ja, dit was hierdie tyd, ek was emosioneel redelik af. Dit het my 'n rukkie gevat om weer sterk te voel. En ek sou nie baie graag weer deur so 'n proses wil gaan nie.